Dit wys uit hierso as ons kyk na die verf van die muur. Eerstens, hy het bo 'n donkerder skakering as wat hy het as jy laer kom. Dan sekere punte is bietjie meer toe as ander dele en so aan. En laat my net dink, ons as Christene is baie keer so. Jesus, ek kan rook en drink en alles by die huis, maar yes, as die pastoor kom, dan is alles weg. Dan moet ons perfek lyk, dan moet ons great lyk. Nou is my vraag, wat help er ons draai die sonde bedek en toesmeer en toehou, maar dit vernietig en dit verwoes jou lewe? Op die ou einde van die dag, Jesus Christus is altyd by ons. Hy's alomteenwoordig. Hoekom kan ons dit moet ons vir 'n mens steek ons daai sondes weg en try toesmeer, want ek wil 'n image hou? Maar as ek in die teenwoordigheid van God moet wees, as die pad saam met Jesus moet loop, dan gee ek nie regtig om nie. Dan rook ek, dan drink ek, dan vloek ek, dan gaan ek aan. Dit werk mos nou nie so nie. Kom ons bedek nie ons sonde nie. Kom ons smeer nie net ons sonde toe nie. Kom ons deel met die probleem. Al kos dit om so 'n bietjie polyfiller te smeer. En nou praat ek nie van die vrouens se make-up nie. Ek praat van al kos dit om so 'n bietjie daai polyfiller op te sit, die dele lekker heel te maak voordat jy die gebou reg kry, voordat jy die gebou verf en so aan. En ons moenie net mooi lyk van die buitekant af nie. Dit gaan oor wat binnekant is. Dit gaan oor wat dra ek die vrug van die Gees? Soos Matteus sê, dra ek daai vrug wat by die bekering pas, of is ek nou maar net sit ek net 'n image op? Sit ek net 'n front op, want alles moet mooi lyk, alles moet cool lyk? Is ek 'n people pleaser? Galasiërs 1 vers 10 sê vir ons, soek ek dan nou nog die guns van 'n mens of soek ek die guns van God? En dan gaan hy verder en sê, want as ek dan nog die guns van 'n mens soek, dan kan ek my nie 'n diensknegt van Christus noem nie. Kom ek en jy maak seker ons dien Jesus Christus. Kom ons maak seker ons streef daarna om Jesus tevrede te stel en nie net 'n mens nie, want Jesus is die weg en die waarheid en die lewe. Jesus is ons way, ons weg hemel toe. Nie 'n mens nie.